Die minimumwaarde van die weerstand wat verkry kan word deur twee 4 ohm resistors te verbind is, die korrekte antwoord is 2 ohm. Opsie A is twee resistors in serie. Met ander woorde, ons tel bloot die weerstande bymekaar en dan kry ons 'n weerstand van 8 ohm. Die ander opsie is skakel die twee weerstande in parallel. 1 op R parallel is gelyk aan 1 op 4 plus 1 op 4. Dit is met ander woorde 2 op 4 en dit is gelyk aan 'n half. Maar onthou, ons soek die parallelle weerstand, ons moet dit omdraai. Dus die parallelle weerstand is 2 op 1 en dit is 2 ohm. Onthou ook, daar's die kortpad metode hoe jy hierdie kan doen. As daar 'n parallelskakeling is en al die resistors in daai parallelskakeling het dieselfde weerstand, soos 4 in hierdie geval, dan vat jy een van hulle, met ander woorde jy vat 4, en dan deel jy dit deur die hoeveelheid wat daar is in parallel, in hierdie geval 2, en 4 gedeel deur 2 gee vir jou 2 ohm. As daar met ander woorde 10 4 ohm resistors in parallel was, vat jy die 4 en jy deel dit deur 10 en dit sou vir jou 0,4 ohm gegee het. Ek hoop daai kortpad metode help jou.